Hallo, ek is Danet Danhauser. Ek is baie opgewonde om deel te wees van die nuwe kunstfluit seisoen op Kyknet. Ek is van Pretoria af. Ek is getroud, ons het nie kinders nie. Al ons katte en honde maak op daarvoor. Ek is mal oor om mosaïek te doen. Ek is mal oor om in my kunstkamer te werk. Verder is ek betrokke by 'n rescue center in Pretoria. Diere is my lewe. Ek het ingeskryf vir kunstfluit om te sien hoe ver kan ek kom. Ek en my man was uit die PNA en ek het die vorm gevat en hy het gesê probeer en ek het letterlik die laaste dag besluit, ek kom ons neem die foto's te skryf in. By die huis doen ek baie mosaïek, ek hou van decoupage en ek het nou begin leer om kaste te verf, spesiale tegnieke. Dit is my lekker om kreatief te wees want dit is baie terapeuties, jy vergeet van alles om jou, jy ontspan het wat jy nou aan die wereld doen. My groot droom is om 'n lekker kunstwinkel te hê met 'n koffieshop. Ik denk ek is een sterk kandidaat, want ek wil graag kyk hoe ver kan ek myself druk, hoe vinnig kan ek kreatief dink, en hoeveel kan ek by die ander leer.